Beasley with Martin Bester. So this proposal went viral. I believe the opportunity to break with the gate. My office will say that it's a good strong field. But for all the names of the people who are going to be conduct your talk, by so true. Actually, I already swim, but I'll cry in a good PCR. Huh? I'm not sure. I love that the whole shop got involved. Yes. Yeah. He went down on the knee. She said yes in the pool aisle. Oh, haar naam is Zelda. Sy naam is Albertus. Zelda en Albertus, goeiemôre julle. Goeiemôre. Ek wil net gou vir Albertus vra. Albertus, was dit jou idee gewees of vriende van jou se idee to propose in the grocery store in die swembad aisle, in the pool aisle? Ja, Martin, die ding is dat my meisie op daai stadium verloofde nou. Sy het vir my gesê dat omdat ek nie vir haar boodskappe op WhatsApp sit nie, dat ek dalk skaam is vir haar. En ek het toe eendag toe ek want Pick n Pay is my die shop waar ons altyd heen gaan omdat dit die naaste aan ons is, en ek het toe hierdie idee gekry van glad nie geweet van die ander goed wat daar was met KFC en so, nou moet ek op en ek het toe net hierdie idee gekry van wag tot die einde van die maand, want dit was meer in die begin van die maand, en toe sê ek nee, ek wag tot die einde van die maand en dan gaan ek weet propose aan haar om aan haar te bewys dat dat dit nie skaam is daar nie. Oh. So wanneer die winkel die volste is, gaan jy vir haar sê? Ja, dit is reg, maar dit was toen nie heeltemal op die einde van die maand nie, want ander keer het dit nie lekker uitgewerk nie, en die snaakse ding van alles was die dag toe ons al aankom, toe Pick n Pay se voorste roldeur het toe uitgehaak en hy was heeltemal toe, toe dog ek, ach nee, hier sit nou al wie. Elke keer as ek wil doen is al probleem. Oh no. In Pick n Pay, goed. So, okay, just to prove that you're not a shy guy, you did it in public in the grocery store. So, Zelda, is hy sleg met communicatie? Wel, met my nie. Met ander mense, ja. Is dit? Hy swak met sy phone en WhatsApp en nice stories. Het jy gedink hy gaan jou nooit vra nie? Kyk, wat gebeur het is, ons het verlede jaar, ons het actually funny story, ons het op TikTok ontmoet, het was soos 'n hele TikTok romance. Yes. Wow! En, yes, en verlede jaar het hy vir my promise ring gegee en vir my gesê ek my beloof was, eendag moet hom trou, en ek het nou gesê ja. En so 4-5 weke terug uit die blou tyd, toe begin hy praat van trou is, en ons begin toe nou trouplanne maak, en ek sê toe nou van, hoorie, maar moet nou nie 'n hele verloving doen, en nog verlovingsringe koop nie, dis onnodig, ek het klaar promise ring, ons kan letterlik nou maar net trou, en so aan. So dit was my heel onverwacht. Ek het gesien, jy was rechtig baie verras gewees. Ja. Waar in Mpumalanga kom jylle vandaan? Hy is oorspronkelijk van Standerton. Ok, en jy? Ek al die pad van Oudtshoorn. So, Oudtshoorn? Grootvol paradijs. Sê gauw vir my, waar was die Pick n Pay? Waar was die proposal gewees? Dit is in Standerton, Pick n Pay. Ok, en het jylle swembad? ja, ons het een klein splash pool, ja. Ons noem het maar glorified jacuzzi. Want ek het net vreemd gevind dat het specifiek die swembad aisle was. Was daar een rede daarvoor? I mean, moes jy in elk geval maar een bykie kloor koop en so aan? Nee, die rede daarvoor was, toe ek nou eerst by die maai kom, omdat ek nou heel, ek is eindelijk een senuweeagtige persoon, so toe dink ek nou en ek tel in my kop, aisle 1, 2, 3, aan iets dink waar sy weet waar dit is nie, en toe kom het net op my kop op, ek weet sy weet waar die swembad aisle is. Sy weet waar die swembad aisle is, nee, ek hoor vir jou. En wat aisle was jy toe nou gewees, toe dit gebeur het, Zelda, toe jy hom gehoor het? Ek was by die eie rak, jy laat die rak in die winkel. Nou, dit bring my by my volgende vraag, wat gaan jy maak met eiers en suurlemoen? Ja! Wel, die plan was gewees, hy karring nou al lang met my vir Cremora terf,
En hy sê toe nou die dag vir my, maar ons moet nou spesifiek voor twee moet ons nou op die kampai toe gaan vir die bestanddele vir die Cremora term. Ek hou toe nou aan, want ek is besig en ek sê vir my, hoekom voor twee? Daar is oor genoeg tyd, hoekom voor twee? Hy sê nie, net jy moet klaar maak en ons moet nou gaan. Ja. Toe het ek nog nie geweet, dis hoekom die supervisor wat daai tyd in shift was, change 2 shift en hy het daar alles gereed. So dis hoekom hy nou opgedring het. Okay. Het jy toe Cremora taart gemaak? Ja, en ek nog 'n suurlemoen taart gekry vir 'n bonus punt. Ah, kyk vir die suurlemoen inkom. Ja. Vir die suurlemoen. Maar vat jy so lank om 'n Cremora taart te maak? Nee, maar jy is handig op daai mic gewees, hoor. Is die eerste keer op die mikrofoon daar, Albertus? Jammer sê weer, Martin. Was dit jou eerste keer op die mikrofoon? Jy was goed gewees. Ja, nee, ek is soos ek is een kant so ek praat nie eintlik oor mics en goeders, ek is eintlik maar baie skaam, so dis my eerste keer. En wat doen jy vir lewe? Ek is 'n software developer. Software developer en jy Zelda, wat doen jy? Ek het my eie klein homely meals koop besigheidjie waar ek vir kliënte kook. Ou jy sien, dis waar jy nou daar by die eier aisle rond was en so aan. sê vir my, het julle nou al 'n datum? Waar gaan dit gebeur? Ek weet wie gaan cater vir julle. I mean, if Pick n Pay doesn't cater, thank you. If Pick n Pay doesn't cater yes. their wedding no for them, sure. then yeah. I don't know. Excuse me, sê wanneer? Waar? Die 21ste Desember. Ons gaan sommer 'n lekker garden wedding hê. Oh, in die tuin. Met lekker Cremora taart, suurlemoen taart. Mm. Die swemmer gaan skoon wees. Hy gaan blou wees. Pragtig lyk. Ja, dis die dag voor my verjaarsdag, so ek gaan nie vergeet nie. Ek gaan glad nie vergeet nie. Dit gaan 'n spesiale dag wees in Standerton. Maar luister julle, baie baie geluk. Bye bye, dankie Martin en die span. Bye, dankie Martin en die span. Albertus, good job brother. Yes. That's how you do it differently. Good job, yella. Cheers, yella. Bye. Dankie, bye bye Martin. Bye. Bye. Well, there you go, Zelda, Bota en Albertus Geyser. Verloof geraak. In die swembad aisle, dis nou legendaries. by hulle local Pick n Pay. As jy die video wil gaan kyk, dis baie oulik. She was genuinely really surprised. Yeah. Gonna have a look. We'll put it on our blog for you on jacarandafm.com. You're with your morning family. Breakfast with Martin Bester.